Welkom terug. Voor die breek het ons met Chantal Marks oor die groot bewegings binne die mark die afgelope maand gesels. Ek gesels nou verder met Nerina Visser en Johan Gous oor aanbevelings vir die April wat voorlê. Hallo julle. Goeienaand, Johan. Nerina, die petrolprys val vanaand, maar geen van ons kan in ons motors rondry nie. Maar Saudi-Arabië sê nee wat, hulle gaan aanhou om olie in die mark in te pomp. Hoekom doen hulle dit? Och, jong, dis 'n baie goeie vraag daai die van. Jy weet, mens sou dink dat in 'n geval waar daar so 'n beperking is op die aanvraag na olie, dat dit 'n geleentheid is wat daar eintlik minder produksie moet wees. Maar daar is definitief 'n politieke stryd binne die drie oliereëse, tussen die drie oliereëse aan die gang. Dis nou Saudi-Arabië, Rusland en Amerika. En Saudi-Arabië is baie ongelukkig gewees met Rusland omdat hulle nie deel wou wees van die OPEC-lande se produksie snye wat van tevore in werking sou tree nie, en hulle het nou gekom en gesê hulle gaan nou eenvoudig die mark soveel as moontlik olie in die mark instoot, en in die proses dink ek is hulle besig om nou Amerika se oliebedryf onder geweldige druk te plaas. Definitief die skaliegasbedryf is glad nie winsgewend op huidige vlakke nie, en 'n posisie wat Amerika so kort as 2 jaar gelede gekry het dat hulle die grootste olieprodusent in die wêreld is met hulle skaliegas ingesluit. Hulle is nou besig om daardie posisie te verloor, en die verwagting is dat hulle definitief te binne die volgende maand nie meer die grootste verskaffer in die wêreld sal wees nie. Johan, Goldman Sachs het uitgekom met 'n artikel wat sê nee, na die koronavirus pandemie gaan die oliebedryf vir altyd verander. Hoekom sê hulle so? Wel, die feit is dat die COVID pandemie nou al reeds 92% van die wêreld se bruto binnelandse produk raak, en dan saam met hierdie effek wat ons nou hoor rondom Saudi-Arabië en Rusland wat in hierdie olieprysoorlog is, dit saam het gemaak dat die vraag na olie basies oornag verdwyn het. So die internasionale olieindustrie beleef tans basies 'n perfekte storm, en dit het veroorsaak dat die olieprys net in Maart alleen basies gehalveer het, en ons nou op $26 per vat laat vir in terme van prysvlakke. Wat Goldman Sachs basies sê is dat in hierdie perfekte storm gaan daar baie minder maatskappye wees wat gaan oorbly heel moontlik, en maar die maatskappye wat wel gaan oorbly gaan meer kwaliteit bates hê. Daar gaan ook minder kapitaal beskikbaar wees om 'n nuwe produksie te kan belê. En wat hulle dan wel op die einde van die dag sien gebeur is dat ons wel 'n situasie kan bereik waar as gevolg van laer produksie vermoë en ook laer voorraadvlakke wat op hierdie stadium besig is om net te bly daal, dit op 'n punt kan kom waar die vraag na olie wel weer kan begin optel soos vir die wêreldekonomie optel, en daar dan dalk weer 'n tekort kan wees. So ons kan oor 'n jaar van nou af dalk weer oliepryse sien op $50-$60 per vat. Nerina, ons weet dat die Reservebank het een groot verantwoordelikheid, en dit is om inflasie in toom te hou. Op die oomblik is inflasie eintlik, ek dink, geen probleem nie. Sy ander werk is om seker te maak dat daar eintlik likwiditeit binne in die mark is. Met ander woorde, daar nog genoeg kontant is wat binne in die Suid-Afrikaanse ekonomie vloei. Watse stappe het die Reservebank die laaste ruk geneem? So die groot verrassing gewees, dink ek, verlede week toe die Reservebank aangekondig het dat hulle gaan begin om staatseffekte terug te koop uit die mark uit. En ek dink baie mense se oorspronklike reaksie daarop was dat hulle nou ook saam met die Federale Reservebank en heel wat ander sentrale banke rondom die wêreld nou hierdie sogenaamde quantitative easing proses begin het. Maar in die geval van die Reservebank is dit werklik 'n geval van dat hulle nie net die likwiditeit in die mark wou kry nie, maar hulle wil verseker dat die finansiële markte volmaak en definitief goed funksioneer. Wat ons gedurende Maart maand ervaar het, en ons het dit maar grotendeels van die buiteland af amper half ingekry, is dat hierdie beperking was in terme van die funksionering van markte, veral in jou staatseffekte markte, omdat dit nie instrumente is wat so gereedelik verhandel tussen verskillende beleggers soos wat jy met aandele byvoorbeeld kry nie. Hierdie word grotendeels deur groot banke en mark deelnemers soort van word staatseffekte verhandel. En daar was net 'n geweldige tekort aan likwiditeit, tekort aan aktiwiteit in hierdie mark, en die krisis wat veroorsaak word as daar nie likwiditeit is nie, is baie baie gevaarlik. En die Reservebank het toe ingekom en gesê ons sal deelneem daaraan om seker te maak dat ons markte reg funksioneer. Die interessante ding is dat hulle glad nie gesê het hoeveel staatseffekte hulle sal terugkoop nie, want ons het nie regtig die kapasiteit om 'n geweldige klomp addisionele geld te gebruik
ryk om op daardie manier nog staatseffekte te koop nie. So die blote feit dat hulle gesê het dat hulle daar is en hulle bereid is om dit te doen, dink ek het reeds die gewenste uitwerking gehad om die werking van ons mark net weer beter te kry. Johan, ek is omtrent bang om hierdie vraag te vra, maar wat is daar geleentheid steeds vir beleggers binne in hierdie mark wat so wisselvallig is? Wel, ons praat, ek neem aan nou spesifiek van die effektemark. Ja. Ek dink daar is, ek dink baie mense het gefokus op die aandelemark en ek dink daar is fantastiese geleenthede in die effektemark. Die van jy weet, jy kyk op hierdie stadium op jou R16 wat basies die effect is wat allemaal na kyk as 'n maatstaf, wat vir jou omtrent so 11% opbrengskoers gee. Jy moet dit amper sien as 'n langtermyn gewaarborgde opbrengs as 'n deposit toe. Nou jy weet, dit is vir jou 7% reële opbrengs. En onthou, hierdie instrumente in die Suid-Afrikaanse mark word nog steeds basies gesien as 'n AAA gradering wat hulle het. So ek dink daar's definitief geleenthede vir beleggers en op hierdie stadium, vir al beleggers wat daarop gefokus is om goeie inkomste te verdien uit hulle portefeuilles uit, om 'n baie goeie gewaarborgde opbrengs wat bo inflasie is, wel te kan vasmaak deur van hierdie instrumente te koop. Nerina, ek wil graag by jou uitkom en kyk gaan na jou aanbevelings vir April, maar net op een spesifiek. Jy het gesê internasionale staatseffekte koop goud, maar randverskansers, herinner gaan die kykers, wat kan ons daar so precies doen? So ek dink in terme van randverskansers kom in baie verskillende formate. Dit kan wees bloot 'n belegging in die buiteland waar natuurlik jy kry die randverskansing direk daaruit en dan kry jy die opbrengs van die buitelandse belegging ook. Maar dit kan iets so wees so eenvoudig soos byvoorbeeld om net 'n geldeenheid exchange traded note ETN te koop wat vir jou die rand dollar se opbrengs gee of wat vir die rand pond se opbrengs gee of wat vir die opbrengs gee van die rand euro wisselkoers byvoorbeeld. So ons kan binne die idee om randverskansers beleggings te kry, is daar ook 'n groot verskeidenheid van risiko profiele waarna mens kan kyk. Nerina, ons is ongelukkig tyd uit. Nerina, Johan, baie dankie soos altyd vir julle tyd, hoor. Baie dankie dat jy vanaand ingeskakel het. Ons is volgende dinsdag aan weer terug, selfde tyd, selfde plek. Stuur intussen vir ons 'n boodskap op sosiale media of 'n e-pos aan winslyn@aktueel.tv met enige vrae of voorstelle. Hou ook kyk net se Facebookblad dop waar ons binnekort jou gaan vra hoe dit met jou besigheid gaan en daarna gesels ek en jy sommer so regstreeks oor Facebook. Tot volgende week, mooi bly en goeie nag.